graad 10, so ons is by die volgende aspek van analitiese meetkunde, and that is where you determine the midpoint between two points. So as ons hier na A, B gaan kyk, dan kan ons die middelpunt M gaan bereken. Now what's important here is that you must know again the formula very well. So the midpoint of this line segment is M. So the midpoint M, we use an uppercase M, ons gebruik 'n hoofletter. M vir middelpunt van A, B gaan gelyk wees aan, en kyk nou ons formule. Ek vat die x-koördinaat van A plus die x-koördinaat van B, and I divide it by 2. Then the y-coordinate of A plus the y-coordinate of B, and I divide it by 2. Dis my formule, en ek moet hom altyd neerskryf. So nou het ek hier vir XA en vir AA. Okay, and over there I've got XB and YB. So nou gaan ons net substitusie doen. So ons gaan sê, ek het vir XA, dus 2 plus XB gedeel deur 2. AA is 1 plus 3 gedeel deur 2. And now I've got my midpoint. 10 gedeel deur 2 is 5 en 4 gedeel deur 2 is 2. So the coordinate of M is 5, 2. Very easy. Kom ons kyk na hierdie twee lynstukke, CD en AB. Ons gaan dieselfde doen, dieselfde vergelyking vir AB, so ons gaan nou net weer sê, tik vir XA, kommapunt, AA. Ek het vir XB, kommapunt, AB. I've got CXC, semicolon, YC, XD, YD. Good. Now it's very easy. Simply to substitute. So ons gaan dieselfde formule gebruik daar. Middelpunt van AB. So ek gaan hê middelpunt van AB is gelyk aan X van A is 1 plus die X van B is 5 gedeel deur 2. Y van A is 3 plus die Y van B is 7 gedeel deur 2, en dit is die middelpunt wat gelyk is aan 6 gedeel deur 2 equals 3, and remember it's a coordinate, you must write it as a coordinate. 10 gedeel deur 2 is 5. Let's get the midpoint then of CD, that's now N. So we've got the X of C plus the X of D divided by 2, kommapunt, Y van C plus die Y van D gedeel deur 2. Sluit jou hakkie. So ek het XC, wat minus 5 is, minus 1 op 2, kommapunt, YC is 6, minus 2 op 2, and that's a Y coordinate. So that's now N. Minus 5 plus 1 is minus 4. Minus 4 divided by 2 gives you minus 2. 6 minus 2 is 4, gedeel deur 2 is 2. So dis die coördinaat van N. Very easy. In this case, I give you the midpoint. Ek gee vir jou die middelpunt. Wanneer juffrou vir jou die middelpunt gee, dan moet jy die middelpuntsformule vir my eers in 2 gaan deel. Jy vat eers jou XA plus jou XB gedeel deur 2 en jy stel dit gelyk aan 5. Do it separately. Dis baie belangrik. As jy die middelpunt het en jy moet dit so kry, dan doen jy dit soos juffrou dit nou hier doen. Take the midpoint and break the X values and the Y values apart. So ek gaan nou A vat plus AB gedeel deur 2 en dit gaan gelyk wees aan 2. Right.
So, kom ons doen nou substitusie. X van A is X. Plus die X van B is 8. Gedeel deur 2 is 5 op 1. So we can do cross multiplication. X plus 8 maal 1 is X plus 8. Gelijk aan 2 maal 5 is 10. If you take the 8 to the other side of the equals 2, it becomes a minus, so X equals 2. Laat ek X se waarde. Sien, die vraag was hier, kry vir X en vir Y. So ek het dit opgebreek. Kom ons doen dieselfde met Y. YA is nou 1. Plus YB is Y. Gedeel deur 2 is gelyk aan 2 op 1. So ek gaan kruis vermenigvuldig. 1 plus Y maal 1 is 1 plus Y, gelyk aan 2 maal 2 is 4. If you take the 1 over the equals 2, it becomes a minus. So ek het vir X as 2 en vir Y as 3. Ons laaste voorbeeld graad 10 is 'n parallelogram en die eerste vraag wat hulle vra, bereken die waarde van P. Now, if you know your work, you will know that a parallelogram grants diagonals bisect. Dit beteken, daai stukkie en daai stukkie is gelyk, so P is die middelpunt van AC. So kom ons gaan werk die middelpunt van AC uit. Ek het die X van A plus die X van C op 2, Y van A plus die Y van C op 2. Kom ons gaan doen substitusie. X van A is minus 1 plus die X van C. Die Y van A is 3 plus die Y van C. Okay, dis 'n koördinaat. So write it, that's P in coordinate form. Minus 1 plus 2 is 1, so dis 'n half. 4 op 2 is 2. So dis die koördinaat van P. So P is nou 'n half 2. Nou het ons die middelpunt ook van B en D. We've got now the midpoint because we know a parallelogram's diagonals bisect. So nou vra hulle bepaal vir D. En juffrou het gesê, as ek die middelpunt het, dan breek ek dit op soos daar. Very important. If you've got the midpoint, you always break the sum up. So ek gaan sê, ek het die X van B plus die X van D gedeel deur 2 moet vir my gee 'n half. Dis die X waardes. Okay? Die Y van B plus die Y van D gedeel deur 2 moet vir my gee 2. Skryf ons sommer op klaar gebreek. So let's substitute. X of B is minus 4 plus X of D on 2 equals a half. Ek gaan kruisvermenigvuldiging doen. 2 maal, kyk mooi, minus 4 plus XD is gelyk aan 1 maal 2. So nou kan ek gaan uitmaal. Ek het minus 8, want is 2 maal minus 4. 2 maal XD plus 2XD is gelyk aan 2. As ek die 8 oorvat, is 2XD gelyk aan 2 plus 8 is 10. So as ek deel met 2, dan het ek dat XD gelyk is aan 5. So daar het ek my X koördinaat van D. Kom ons doen dieselfde met Y. YB is minus 1 en ek het nie ID nie. I'm looking for YD divided by 2 equals 2 on 1. Cross multiplication, 1 maal dit, so dit bly minus 1 plus ID is gelyk aan 4. So ID is gelyk aan, if you take that 1 over the equals 2, it becomes a plus, so that's 5. So die koördinaat van D is die punt 5, 5, and I've answered my question. Die middelpunt is baie maklik. Kom ons gaan oefen dit goed graad 10, sodat ons punte daar kan verdien. Goed sien julle dan later weer vir die gradiëntsformule. See you later for the formula of the gradient. Have a lovely day.